Wys ons die koetjie melk, koetjie melk, koetjie melk. Dit is hoe ons die koetjie melk vroeg Woensdagoggend. Goeiemôre maatjies en welkom op die plaas. Vandag gaan ons lekker saam met die koeie in die weiveld kuier. Maatjies, as Tannie Hette dink aan beeste, dan dink ek aan heerlike, lekker wit melkies. Nou, watter een van die beesfamilie dink julle gee daardie lekker wit melkies? Laat ek 'n bietjie hoor. Ah, julle is reg. Dit is die mamma koei. En dan is daar nog ene in die beesfamilie. Hy het sulke horings op sy kop. Wat noem ons die pappa beesie? Die bul. Baie mooi, maatjies. En dan is daar 'n ou kleine beesie. Ag moeder, kyk net daar. Wat dink julle noem ons hom? Dit is 'n kalfie. Nou as die kalfies nog klein is, dan drink hulle heerlik aan mamma se spene. Net soos hierdie spene wat Tannie Hetta vanoggend vir julle saamgebring het. En hier binne in die spene is daar daardie lekker wit melkies. Nou maatjies, daardie mamma koei wat vir ons daardie lekker wit melkies gee. Ons kan melkprodukte daarvan maak. En Tannie Hetta het vir julle 'n paar melkprodukte saamgebring vandag. Ons eerste produk noem ons botter. En botter begin met 'n B. Nou maatjies, botter is iets wat ons lekker op ons broodjie kan smeer, né? Nee. En watter kleur is botter? Botter is geel. Pragtig. Jong, maar julle is sommer lekker wakker vanoggend, né? Nee. Maatjies, dan het ek vir julle nog ietsie lekker saamgebring. Kyk net hier. Ek het 'n groot bak. Wat dink julle is binne in hierdie bak? Kom ek wys julle 'n bietjie nader. Wat dink julle is dit? Ons noem dit yoghurt. Ja. En hier het ek 'n groot bak yoghurt en dan kry 'n mens klein bakkies yoghurt ook, né? Nee? Groot en klein. En hierdie klein bakkies sit mamma gewoonlik mos vir julle in julle kosblikkie wanneer julle skool toe gaan. Dan nog ietsie baie lekker wat ons van melk kan maak is kaas. Kyk net hier, Tannie Hetta het 'n lekker stuk kaas saamgebring. Ek hou daarvan om vir my so 'n stukkie van die kaas af te sny en dan eet ek hom sommer net so. Maar jy kan jou kaasie lekker rasper en dan kan jy hom ook op jou broodjie sit as jy wil. Nou maatjies, ons gaan hierdie lesie lekker afsluit met 'n rympie. En die rympie se naam is Karali Karoo. Kyk net gou ons oulike prentjies. Karali Karoo, die kat speel viool. Moe, die koei spring sommer dwars oor die maan. Die hondjie, die blaf met alles wat hy kan en die lepel en die skottel. Kyk net vir hulle twee. Hulle twee dans saam. En daar het ons ons plaasrympie. Ek hoop julle het hierdie lesie geniet. En onthou, watter diertjie gee vir ons hierdie lekker melkies? Moe, die koei. Tannie Hetta is baie lief vir julle en ek sien vir julle gou-gou weer. Tata maatjies!